Papa, nee, ek is vir jou lief tot by die baie en muskiete en pikkewyne en akkedissies en vliege en mure en kaktusse en die woestyn en myse en slange en by en tot by die honde en spoortrein en die trein en tot by die en dan is dan tot by liewe Jesus. Ek is so lief vir jou.